So Mari, gaan jullie mooi wijs en dan gaan ons lekker saam sing. Je doet je left hand in, je left hand out. In, out, you shake it all around. You do the I love Jesus and you turn around. That's what it's all about. I love Jesus, oh, I love you Jesus. Your right hand out, come here. In, out, you shake it all around. You do the I love Jesus and you turn around. That's what it's all about. I love Jesus, oh, I love you Jesus. Ja, kom staan julle twee gou vir ons hier voor. Die Botha gesin, hulle doen dit so mooi. Kom gou. Kom julle, you put your left foot in, your left foot out, oh, in, out. It's not up for worse. Oh, you do the I love Jesus and you turn around. That's what it's all about. All together now. Oh, I love you Jesus. Oh, I love you Jesus. Foot in, oh yeah, yes. Right foot out, yes. In, out, you shake it all around. You do the I love Jesus and you turn around. That's what it's all about. All together now, oh, I love you Jesus. Oh, I love you Jesus. Oh, yeah. Yes, oh, I love you Jesus. Big arms around, round, round. Het was al je rechtervoet gedoen. You put your all self in, your all self out. In, out, you shake it all around. You do the I love Jesus and you turn around. That's what it's all about. Stilte! Net hulle twee. 1, 2, 3, 4. Oh, Jesus. Net hulle twee. I love you, Jesus. Oh, I love you, Jesus. Knees, bends, arms go round, round, round. Oh, oh, I love you, Jesus. Oh, I love you, Jesus. Oh, I love you, Jesus. Knees, bends, arms go round, round, round. That's it. Louis, say no. Heel veel visvang. Kom, hier is verseker visvang, mense. Kom, staan gauw hier voor. Kom, alle ouwens, die manne wat visvang, kom. Kom, gauw. Kom, jylle, daar is hy. Ek weet die pastoor, Lou, is ook baie lief vir visvang. En dan gaan baie man saam met hom visvang. Wie hou nog van visvang? Hendrik, waar is Hendrik? Ek hoor, hy like net so van visvang. Kom, Hendrik, kom. Daar sê, nog ene, nog twee, is al dalk een vrou wat hou van visvang. Wie is daar nog? Raad nou gaan hulle bykie so by die kerk visvang. Visvang vir Jesus, visvang vir Jesus, visvang vir Jesus elke dag. Met my Bybel in my hand en gebed in my hart, ek gaan visvang vir Jesus elke dag. Visvang vir Jesus, visvang vir Jesus, visvang vir Jesus elke dag. Met my Bybel in my hand en gebed in my hart, ek gaan visvang vir Jesus elke dag. Oh, visvang vir Jesus, visvang vir Jesus, visvang vir Jesus elke dag. Met my Bybel in my hand en gebed in my hart, ek gaan visvang vir Jesus elke dag. Nou, ek kan julle waarborg, hulle gooi nie so in nie. Hoekom is dit soos 'n ou beteken in die kerk is, onmiddellik as jy in die kerk is, is jou nek stijf en jou arm stijf en jy is nou maar net, sommer net so stijf, stijf, stijf. So pastoor,
Ons het jou al gesien op Facebook, hoe gooi jy die lyne in daar in die diepsee. So kom, hier gaan ons weer een keer. Wees nou vir ons hoe word het gedoen. 1, 2, 3, 4. Visvang vir Jesus, visvang vir Jesus, visvang vir Jesus elke dag. Met my Bybel in my hand en sy bed in my hand, ek gaan visvang vir Jesus elke dag. Laaste keer. Visvang vir Jesus, visvang vir Jesus, visvang vir Jesus elke dag. Met my Bybel in my hand en sy bed in my hand, ek gaan visvang vir Jesus, ek gaan visvang vir Jesus, ek gaan visvang vir Jesus elke dag. Sy. Dankie broers, loof sy naam. Ach, is lekker om so bykie in die huis van die Heere ook bykie van te kan hê. Amen. Dis lekker. Dis laaste lied en dan gee ek oor vir Peer. Nee. Peer vir Peer. Vir Pastor Steven. Dis so lekker om die Heere te dien. Oh, dis so lekker om die Heere te dien. Oh, dis so lekker om die Heere te dien. Ja, dis so lekker om die Heere te dien. Ja, dis so lekker. Dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker. Oh, dis so lekker om die Heere te nou ja, jylle met die swart hemde, kom staan hier voor. Ons moet nou vir hierdie ooms en tannies bietjie wys. Daar sê, kom gou. Ja, dis so lekker, oh, dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker, oh, dis so lekker om die Heere te dien. Volgende ene is vir die ouwens wat vanavond so bykie nie kan lach nie. Dis so zwaar om jou laste te dra. Dis so zwaar om jou laste te dra. Ja, dis so zwaar om jou laste te dra. Dis so zwaar om jou laste te dra. Maar dis so lekker. Om die Heere te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker om die Heere te dien. Oh, dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker om die Heere te dien. Ja, dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker. Ja, dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker, oh, dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker, dis so lekker, dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker, ja, dis so lekker. Kom ons waai bietjie ons hande. Dis so lekker, dis so lekker om die Heere te dien. Ja, dis so lekker, oh. Laat ze keer. Ja, dis so lekker. Dis so lekker om die Heere te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Heere. Dis lekker om die Heere. Dis lekker om die Heere te dien. Let's make a joyful noise unto the Lord. Halleluja. Prys sy naam. Baie dankie, kan nie sit plek neem. Dankie aan Pieter en Jakkie achter die gordyne. Julle het goed gedoen. Voor u te gemakkelijk sit, is daar nog een lied wat ons moet sing. This Little Light of Mine. Ons kan nie hierdie aand eindig sonder hierdie lied nie. Maar hier was twee jong mense wat hier mooi gedans het. Ons wil net vir hulle sê baie geluk en baie dankie. Voor ons die lied gaan sing, gaan ons nou saai in die koninkryk van die Here. Ons gaan nou hierdie oomblik gebruik om vir die Here weer terug te gee, vir hierdie wonderlike dag en dit wat hy voorsien en vir ons gee. En voor ons die lied gaan sing, wil ek graag saam met u bid.
Almachtige Vader, wat een voorreg is dit om te weet, ons is u kinders. Want u is een goede Vader wat zorg vir u kind. Heere, dit wat ons het, is net genade. En ons kom vanavond met een blijmoedige hart en met een blijdschap in ons hart om vir u weer terug te gee. Sal u een en elk in sy hand sien vanavond wat oop is vir u koninkryk, vir oop is vir u werke, Heere. En vooral dat u hulle sal sien daarvoor is my gebed in Jesus se kostbare naam. Amen. Amen. Ek gaan saam met my stem naar die botas, die bota net twee linkervoete het. Ek dink ons kan nie hierdie lied sing, sit en sing nie, nee. Kyk, is ons nou een lekker liedje, man. Kom, kom ons kry ons bykie ons bene op en ons, nou sit hulle die lichte af, so nou gaan niemand jou sien nie, so jy kan nou lekker rejoice. Well, on a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, I will praise the Lord. I will let my little light shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a lonely morning, I'm gonna praise the Lord. I will let my little light shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, this little light, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Well, on a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, I'm gonna praise the Lord. And I'm let my little light shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, I'm gonna praise the Lord. And I will let my little light shine. Hallelujah. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Oh, let it shine, let it shine, let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Dankie, kan jy sit plek inneem. God het die hemel en die aarde geskapen. By die begin van hierdie wereld was daar geen seuns en geen dogters. Daar was geen vaders en geen moeders nie. Daar was niks op die aarde. Maar daarbo in die ruimte was God.
God is die maker van alle dingen en niemand het God gemaakt nie. God het altijd gelewe en sal altijd lewe en ons kan het natuurlijk niet verstaan nie, maar dis waar. Van die eeuwigheid af was God daar en hy sal tot in eeuwigheid altijd daar wees. Die hemel is een wonderlijke plek, dit is Godse thuiste en dit is baie mooier as wat ons dit kan voorstel. God is oral en hy is altijd oral teenwoordig. Die aarde was woest en leeg en die geest van God het gesweef op die water. Die aarde draai in die ronde en God het die licht en die donker geskei en de dag en nacht genoem. Dit was die eerste dag. Op die tweede dag het God een scheiding gemaakt tussen die waters op die aarde en die waters boven die aarde en het die blauwe lucht hemel genoem. God het die waters en grond geskei van mekaar. Daar was nou eilanden en continenten op die aarde met oceanen en rivieren. God het die droge grond aarde genoem en die water see. God het ook bome en plante op die aarde voortgebring. Alles het saaikies en pitte gehad wat nog meer plante en bome kon maak. Na God al hierdie dinge gemaakt het, was die hele aarde skielik in 'n prachtige tuin verander. Daar was so baie soorte bome, plante en blomme, dat ons nooit allemaal kan opnoem nie. Maar daar was bijvoorbeeld appelbome en limoenbome, en hulle het die lekkerste vrugte gedra. God het ook baie verskillende soorte blomme gemaakt, soos rose, varkore, madeliefies en sonneblomme. Dit het 'n pragtig gelyk in Godse tuin. Die kleure was so helder en mooi. Rooi, pink, geel en nog te veel ander om op te noem. Dit was die derde dag. Op die vierde dag het God twee groot ligte gemaakt vir die aarde. Die son vir die dag en die maan vir die nacht. God het ook sterre gemaakt. Hulle het geskitter soos liggies in die hemel. As ook die sterrestelsel en planete wat om die aarde is. Maar al hierdie tyd was daar nog geen diere wat wandel op die aarde. Daar was geen geluide behalwe vir die wind in die bome en die waters in die see en rivier. Alles was doodstil in die groot tuin van God op die aarde. God het gespreek en die waters het begin wemel van verskillende soorte visse en ander waterdiere. Hulle het een lekker gebaljaar in die waters van die see en riviere. God het ook die lucht laat vol word van alle soorten voels. Hulle het weer vreselijk lekker gesweef voor al die bome en planten van die aarde. Daar was vreugde in Godse hart, terwijl hy alles wat hy so ver gemaakt het, daarna gekyk het en hy het hulle geseën en vir hulle gesê om baie te word. Dit was die vijfde dag. Op die zesde dag het God al die andere dieren, zoals die leeuw, en die luiperd, die gorilla's, die zebras die buffels die apen
honde. Die katten. Die muise. Die hazes. Die wurms en nog baie ander soorte diere wat op die aarde rondloop, soos in 'n groot wildtuin gemaak. Hulle het dit geniet om tussen al die plante, die bome en die blomme deur te kon hardloop en speel. Dit was alles vir God baie mooi, maar toch was daar niemand op die aarde om na die diere te kyk nie. Alles was stil en alles het gewag om te sien wat God nou gaan doen. God het die stilte verbreek door te sê dat hy mense gaan maak na sy beeld, na sy gelykenis, en dat die mens sal heers oor al die diere in die waters en op die aarde. Hy het stof van die aarde gevat en 'n mens geskaap. Daar het die man geleef wat God gemaak het, maar hy het geen lewe gehad. God het asem in hom geblaas en daar het 'n groot wonder gebeur. Die mens het 'n lewende siel geword en hy het hom Adam genoem. Hy het hande met vingers en voete met tone, as ook 'n kop wat oë, 'n neus, ore en hare gehad. Alles was mooi en hy het hom verkyk aan al die mooi plante, die diere en die sterre in die hemel. Maar selfs met dit alles was hy baie alleen. Hy het niemand gehad om dit mee te deel nie. Hy was baie hartseer hieroor. God het gesien dat Adam hartseer was en dat dit nie goed was dat die mens alleen is nie. God het 'n diep slaap oor Adam gebring en terwyl hy slaap, het God een van sy ribbebene uitgehaal en die plek weer mooi gesond gemaak. Uit hierdie ribbebeen het God 'n vrou gemaak, net soos sy vir Adam uit stof gemaak. Hy het ook in haar asem geblaas en sy het ook 'n lewende siel geword. Toe Adam wakker skrik, sien hy hierdie vrou wat by hom staan. Hy het vol verwondering na haar gekyk. Sy vra hom wat sy naam is, en hy antwoord haar dat God hom Adam noem. Hy vra haar wat is haar naam en sy antwoord dat sy glo sy het nie 'n naam nie, want sy het nou net wakker geword hier op die grond langs hom. Adam kyk na haar en dink baie diep. Toe sê hy vir haar dat hy ook vir haar 'n naam sal gee, soos hy vir al die diere name gegee. Hy noem haar toe Eva. Omdat so 'n lieflike dag in die tuin van Eden was, het hy haar genooi om saam met hom deur die tuin te stap en om al die diere te ontmoet. God het na alles gekyk wat hy in 6 dae gemaak het en hy was diep gelukkig. Toe kom 'n baie spesiale dag, die 7de dag. Dit is die rusdag. God het gerus, want sy skepingswerk was klaar. Oor watter van al hierdie dinge wat God geskaap het, was hy die blyste? Vir watter van al hierdie dinge wat God gemaak het, was hy die liefste? Oor wie is God bly en vir wie is hy lief?
kleinste, fijnste barbecue. In zijn hand, hij houdt die kleinste, fijnste barbecue. In zijn hand, hij houdt die kleinste, fijnste barbecue. In zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Hij houdt die grootste dinosaurus. In zijn hand, hij houdt die grootste dinosaurus. In zijn hand, hij houdt die grootste dinosaurus. In zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Voor jou in mijn boek. In zijn hand, hij houdt voor jou in mijn boek. In zijn hand, hij houdt voor jou in mijn boek. In zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Hij houdt voor opa en voor oma. In zijn hand, hij houdt voor papa en mama. In zijn hand, hij houdt voor Boetie en Sissie. In zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Ons is door God geskapen. Ons is Godse meesterste. Voor ons is hy die liefste van alles wat hy gemaakt het. Maar ons doen aanhoudend zonde. Niks waar aan zonde kleef, kan ooit in die hemel woon. Toe stuur God sy Seun om ons te help, om by hom vir ewig te kom woon. Daar is een dorpie met die naam van Nazareth. Dit was een wonderlijke sonnige ochtend en Maria het gesit en droom haar trouwe met Jozef. Daar het een engel met die naam Gabriel verskyn aan Maria. Sy het groot geskrik, maar hy het vir haar gesê om nie bang te wees nie, want hy het vir haar een boodskap van God. Hy vertel haar dat sy genade by God gevind het en dat sy een babeseun in die wereld sou bring en dat God hom die troon van sy vader David sou gee. En hy koning sal wees oor die huis van Jacob tot in ewigheid, en dat sy hom Jesus noem, want hy is die Seun van God. Maria was verloof aan een man met die naam van Jozef, en toe hy uitvind dat sy een kind verwag, wou hy stil die verloving verbreek, want hy was baie ontsteld. Maar een engel verskyn aan hom in sy slaap en sê vir hom om nie bang te wees om met Maria te trou nie, want die kindjie wat in haar leef, kom van die Heilige Gees en is die Seun van God, en dat hulle hom Jesus moet noem. Dit is hy wat die volk van hulle sondig sal verlos. Toe Jozef wakker skrik, het hy gemaakt soos die engel gesê het en na Maria toe gegaan en vir haar gesê dat hy haar lief het en met haar gaan trou en dat hy vir haar en die kindjie sal sorg. Jozef en Maria het gewoon in Nazareth na hulle getrouwd is en gewag op die geboorte van die heilige kindjie. In daardie tyd het keizer Augustus opdracht gegee dat al die mense getel moet word. Jozef en Maria was albei van die huis van David en soos julle seker weet was die stad van David Bethlehem geleë in die gebied van Judea. Almal moes na hulle voorvaderlike stede en dorpe gaan vir die telling van die volk. Jozef, Maria en die ander mense wat by hulle was, het almal vertrek na Bethlehem om getel te word.
Jozef en Maria het bij een herberg gestopt in die herbergier gevra verblijfplek. Maar hij heeft voor hulle gesê dat als gevolg van al die mensen wat daar is voor die telling van die volk, al zijn kamers vol was. Maria was baie moeg en dit het haar ontsteld dat hulle dalk onder die sterren zou moest slapen. Die herbergier het baie jammer voor hulle gevoel en voor hulle gesê dat hulle in sy stalle samen met die dieren kon gaan oornag as hulle wou. Hy het vir hulle gaan wys waar die stalle was en uiteindelik kon Maria gaan sit en rus na die lang reis vanaf Nazareth. Daar die aand was een zalige nacht en een heilige nacht. Want Maria se kindjie, een seentjie, is geboren. Sy het hom een doeke toegedraai en hom in die krib gelê. Daar die kindjie was die redder wat God aan die mensdom beloof het. Die heuvels van Bethlehem, waar David sy skape lang gelede laat wei het, was daar ook in daarin na herders, wat wacht gehou het oor hulle skape. Sof! Het julle dit gehoor? Wat het hulle gehoor? Was dit een van die stoute skape wat wou wegloop? Het moeilijke dief wat de skaap wou steel vir sy wol om een warm jas te maak. Nee, was het dalk een wilde dier op zoek naar kos? Die veld het vol lucht geword en die heerlijkheid het rondom hulle geskyn. Met een staan daar een engel van die Here by hulle. Hulle het groot geskrik, maar die engel sê vir hulle, ek bring vir julle een goeie tijding van groot blijdskap. Die tijding is vir die hele volk. Vandag is daar vir julle in Bethlehem, in Davidse stad, die verlosser geboren, Christus, die Heer. Hulle was sprakelijk. Julle sal een kindje vind, wat in doeken toegedraai is, en in een krib lê. Skielik was daar samen die menigte van engelen wat uit die hemel gekom het, en hulle sê, eer aan God in die hoogste hemel, en vrede op aarde vir die mense wat hy so lief het. Toe het al die engele van hulle al weggegaan, en die licht en heerlijkheid het verdwijn, daar in die verte kon die herders nog die engelgesang hoor. Eere aan God, eer aan God, vrede op aarde, vir die mense wat hy so lief het. Toe die herders geen teken meer van die engel kon hoor of sien nie, het hulle vir 'n rukkie verslaag gestaan en toe saam besluit om na Bethlehem te gaan en na die verlosser te gaan soek waarvan die engele gepraat het. Die herders het hulle skape net so gelos in die veld en na Bethlehem vertrek. Thank you.
dat dit al begin lig word toe hulle in Bethlehem aankom om na die verlosser te soek. Hulle vra die herbergier of hier een baba gebore is gedurende die nacht, maar hy skud sy kop. Maar hy vertel hulle daar wel een paar keer in die stalle oornag het en dat die vrou verwachtend was. Die herbergier wys hulle toe hoe om by die stalle te kom. Die herders haas hulle soontoe en hier vind hulle vir Josef, Maria en die baba Jesus in die krib. Hulle het vir Josef en Maria vertel wat die engel van hierdie baba Jesus vir hulle vertel het en hulle was in verwondering. Hoekom was hulle in verwondering? Want baba Jesus is die seun van God. Hy het gekom om die mensdom se sondes op hom te neem. Die herders groet vir Josef en Maria en gesels opgewonde met mekaar oor wat vanavond hier in die stad van Bethlehem gebeur het en gaan terug na hulle skape in die veld. Jesus gebore is, was daar een koning met die naam Herodes. Er was groot opwinding in Jerusalem. Die mense het onder mekaar gepraat van die groot nuus wat die hele stad vol was, dat daar wijse manne, sterrekijkers, in die ooste in Jerusalem aangekom het en vir almal gevra het, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want hulle het sy ster in die ooste gesien en gekom om aan hom hulde te bewys. Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy baie ontstel. Hy het die priesterhoofde en skrifgeleerdes van die volk by mekaar geroep en hulle uitgevra oor waar hierdie Christus gebore sou word. Hulle het hom geantwoord, Bethlehem in Judea, want so is het deur 'n profeet geskrywe. En jy, Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal een leier voorkom, wat vir my volk Israel een herder sal wees. Koning Herodes het die sterrekijkers na hom laat kom, en gemaak of hy baie belangstel in hierdie koning wat gebore is, en vir hulle vertel dat volgens die skrifte sou die koning in Bethlehem gebore word, maar dat hy nie self weet of dit wel so is nie, en hulle gevra om vir hom te kom vertel, as hulle hom gevind het, so dat hy ook aan hom hulde kon bring. Hulle het vertrek na Bethlehem en die ster wat die sterrekijkers in die weste gesien het, het hulle gelei tot waar dit boek in die plek waar Jesus was gestop het. Binnen gegaan en die kindjie saam met Maria sy moeder gesien en hulle het gekniel en vir Josef en Maria vertel dat hulle gekom het om hulde te bring aan die koning van die Jode wat gebore is. Hulle het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud en wierook en myrrh. Hulle het gesels met Josef en Maria tot laat in die nacht. Later het allemaal in die slaap geraak en die wijse man het allemaal gedroom, dat God hulle waarsku om nie naar die koning Herodes terug te gaan nie, want hy was een wrede koning en wou nie hulde bring aan die baba Jesus nie, maar dat hy hom wou doodmaak. Vroeg die ochend wakker geword en omdat God hulle gewaarsku het hulle met 'n ander pad na hulle land teruggegaan.
Mary, my betrothed, you have the most beautiful eyes I've ever seen, and the sweetest smile. Don't be afraid. I'm the Lord's servant. Help us! Please! Lady, I believe your son is the promised king of his people. What is his name? His name is Jesus. That your baby boy would one day walk on water. Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to this child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy would give sight to the blind man? Peter, Mary, where's my son? Did you know that your baby with his hand, didn't you know that your baby boy has walked where angels try? And when you kiss your little baby, you kiss the face of God. Oh, Mary. My son. Mary, did you know? Ooh. Ooh. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. Come out of him. Mary, did you know? Tell me who you are. That your baby boy is Lord I am of Jesus. All creation. Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect? And the sleeping child you're holding is the grave.